Welkom by ons video oor die belangrikheid van verkoopsbevorderingsdoelwitte. Ons sal verken hoe hierdie doelwitte van kritieke belang is in die promosiemengsel, onmiddellike resultate lewer en die algehele bemarkingseffektiwiteit vir besighede verbeter. Verkoopbevorderingsdoelwitte moet duidelik gedefinieer word om promosieaktiwiteite te rig. Hulle kan daarop gemik wees om verkope te verhoog, handelsmerkbewustheid te bevorder of produkproewe aan te moedig, om te verseker dat besighede hul spesifieke bemarkingsdoelwitte bereik. Deur dringendheid te skep, kan verkoopspromosies lei tot 'n onmiddellike toename in verkope. Hierdie strategie is veral effektief vir die opruiming van voorraad of die bekendstelling van nuwe produkte, wat vinnige aankoopbesluite van verbruikers aanmoedig. Promosies verbeter kliëntebetrokkenheid deur middel van aansporings soos afslag, kupons of kompetisies. Sulke boeiende promosies lei tot hoër kliëntedeelname en interaksie, wat die verhouding tussen die handelsmerk en sy gehoor versterk. In 'n mededingende mark help effektiewe verkoopspromosies besighede om uit te staan. Deur aantreklike aanbiedinge of eksklusiewe aanbiedinge aan te bied, kan maatskappye hulself van mededingers onderskei en meer kliënte lok. Promosies is instrumenteel in die bekendstelling van nuwe produkte aan die mark. Tegnieke soos gratis monsters, inleidende afslag of spesiale aanbiedinge moedig proeflopies aan en genereer aanvanklike belangstelling, wat die weg baan vir suksesvolle produkbekendstellings. Implementering van verkoopspromosies verskaf waardevolle terugvoer oor kliëntvoorkeure en koopgedrag. Hierdie inligting is noodsaaklik vir die verfyn van toekomstige bemarkingsstrategieë en die verbetering van algehele promosiepogings. En ten slotte, verkoopsbevorderingsdoelwitte is noodsaaklik vir die vorming van effektiewe promosiestrategieë. Deur duidelike doelwitte te stel en hul impak te evalueer, kan besighede korttermyn verkopeverhogings behaal en 'n mededingende voordeel kry. Dankie vir die kyk.